Jakkals gaan een oggend by die rivier water drink en daar sien hy vir Ooievaar op haar een been staan en slaap. Net daar besluit hy om Ooievaar 'n poets te bak. Goeiemôre, goeiemôre Ooievaar, sê Jakkals. Het jy nie lus om vanaand by my te kom eet nie? Ooievaar ruk haar kop onder haar vlerk uit en kyk na Jakkals. Ja, Jakkals, dit sal baie lekker wees. Ek sien jou vanaand, antwoord Ooievaar. Nou moet ek vir julle sê dat slim ou Jakkals baie daarvan hou om ander diere 'n poets te bak. Hy weet goed Ooievaar het 'n lang bek en hy maak toe heerlike kos, maar skep dit in 'n vlak bord. Ooievaar kom 7 uur by Jakkals aan en hulle gesels so oor dit en dat. Ooievaar se mond begin water want sy is baie honger en sy ruik die lekker kos wat Jakkals voorberei het. Kom ons gaan eet, sê Jakkals en loop na die eetkamer toe. Daar op die tafel staan 2 vlakborde vol heerlike kos. Ooievaar kon met haar lang bek net 'n klein bietjie kos eet. Sy het egter niks gesê nie, net gekyk hoe heerlik Jakkals die kos uit sy bord opeet. Later die aand, toe dit tyd word vir Ooievaar om huis toe te gaan, sê sy: "Baie dankie Jakkals vir die heerlike ete. Hoe lyk dit? Kan jy miskien môre aand by my kom eet?" Jakkals, wat maar altyd honger is, sê dadelik ja. Ooievaar het ook heerlike kos gekook. Haar tafel mooi gedek en 2 langbekkruike op die tafel gesit. Toe die kos klaar was, het sy dit in die langbekkruike gegooi. Jakkals het presies 7 uur aan Ooievaar se deur geklop, lekker honger. Hy was baie kwaad toe hy in die eetkamer kom en sien dat hy vanaand niks te ete kan kry nie, want hy kan nie eers sy tong in die langbekkruik kry nie. Toe sien hy dat dit sy eie fout is. As hy Ooievaar nie 'n poets gebak het nie, sou sy ook nie vir hom 'n poets gebak het nie. Jakkals is honger huis toe, maar baie, baie slimmer.